Geest van God wat in ons woon, kom en breek die woord voor ons oop. O Heilige Geest, mag iemand ons bezig wees in hierdie week, deur Psalm 34. O Heilige Geest, en as daar dinge is wat nie vir ons sin maak nie, en u wil hê dit moet vir ons sin maak, laat het so wees. O Heilige Geest, sien ons met 'n prentjie, met 'n visie. O Heilige Geest, mag iemand ons bezig wees, en mag u ons lei ook in Psalm 34. O Heilige Geest, mag ons u opnuut dien en loof en prys. In die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest. Amen. Goeiemôre geliefde van God, hier in Pretoria is het heerlijk koel en is bewolk en is vars en mag het ook sommer vir jou een goeie week wees. Ons luister op Psalm 34, die Here is nabij, een lied van David. Hy het hom krankzinnig gehou by Abimelek, die het hom weggejaag en hy het pad gegee. Ek sal die Here altyd weer prys, sy lof sal altyd op my lippe wees. Ek sal die roem van die Here sing. Die wat swaar kry sal het hoor en daaroor bly wees. Sing saam met my oor die grootheid van die Here en laat ons saam sy naam prys. Kom ons lees net eers vanoggend die eerste 4 verse, want dit is 'n mond vol. Ons hoor hoe Dawid begin om die Here te loof en hy sê, ek sal die Here altyd weer prys, sy lof sal altyd op my lippe wees. En ons hoor hoe Dawid dan begin om die Here te loof deur die geloofsgemeenskap uit te nooi om dieselfde te doen. Nou, hoe kan ek en jy die geloofsgemeenskap uitnooi om God te loof? Gaan het daaroor om hulle te nooi na 'n Sondag in 'n kerkgebou en saam sy naam groot te maak en te sing, ja, dis wonderlik en dis heerlik en saam met ons sy naam groot maak, maar gaan het nie oor soveel meer as dit nie? En in die praktyk, hoe gaan ons 'n geloofsgemeenskap uitnooi om God te loof? Daar waar ek my kind vanoggend by die skool aflaai, daar waar ek by die werk is, daar waar ek tussen familie is, gaan het nie oor 'n gesindheid, oor die type autoriteit wat ons mee leef, gaan dit nie oor woorde en dade nie. Psalm 34 gee ons die motivering om net nog meer te leer oor hoe om die Here te dien. En net in die eerste 4 verse hoor ek dat woorde en dade speel 'n geweldige groot rol in die uitnodiging wat ek vir die wêreld gee. Wat is die meeste van my woorde en dade? As ek moet gaan tel, waaroor praat ek die meeste van die tyd, wat gaan dit wees? As ek moet tel, wat is dit wat my belangrik is in my woorde, dan is dit heel moontlik die goed wat ek die meeste van die tyd herhaal. Wat is dit? Is daar 'n patroon? Mag die Heilige Gees deur ons woorde en dade gebruik, deur 'n uitnodiging vir die wêreld te gee, wat ook soos Dawid sing klink, ek sal die Here altyd weer prys, sy lof sal altyd op my lippe wees, ek sal die roem van die Here sing. Sê ek nou, jy moet loop en lofliedere sing, daar by die werk? Ja, dalk is soos wat jy in die kerk sing, nie dalk op 'n totaal ander manier. Moet dit iets wees wat jy forceer? Nee. Dit moet so natuurlik 'n deel van jou wees, dat dit net is wie jy is, en God op wonderlike maniere die Heilige Gees deur jou werk, en besig is om mense uit te nooi. Beteken dat jy moet fisies goed vir mense sê, en in hulle keelgate gaan afdruk? Nee, glad nie. Maar mag 'n loflied so deel word van ons lewe, dat dit natuurlik is. Mag die Heilige Gees ons woorde en dade gebruik, en mag dit nie geforseerd wees nie, maar so natuurlik en opreg. Geliefde van God, waaroor roem en spog jy die meeste van die tyd? Wat is die meeste van die tyd op ons lippe? Dawid roem en spog oor die grootheid van God, en dit is aansteeklik. Wat is die meeste van die tyd op ons lippe? Waaroor roem en spog ons die meeste van die tyd? En mag ons hierdie week opnuut bewus raak, intens bewus raak van die grootheid van God. En mag dit aansteeklik wees. O Heilige Gees, mag U met ons besig wees. Mag ons vandag by die werk, in die kar, by die huis, in ons gesinne, by ons huise, opnuut bewus raak van U grootheid, Here. En mag ons daarvan getuig. Amen.